trots geborg deur Evergreen Turf. Goeiemôre liewe vriende, is baie lekker om weer vanoggend saam te wees vir ons oggend oordenking tyd. Ons is hier besig in Johannes 1, ons gaan vanoggend Johannes 1 lees, ons is besig om te praat oor, God het alles geskape, en toe roep hy ons om medewerkers te wees, saam met hom te werk, nie net verbruikers te wees, maar saam te werk, saam met hom. Hoor vandagse skrif in Johannes 1, Nuwe Testament woorde. Alles het deur hom ontstaan, en sonder hom het nie een ding wat bestaan, ontstaan nie. In hom was daar lewe, en die lewe het gedien as die lig vir die mense. Alles het deur hom ontstaan, hy het alles gemaak. As jy daarin gaan dink, nee, hulle ontdek nou nog spesies onder in die water en die see. Hulle ontdek nou nog spesies op berge en woude en alles, dis asof daar een regeneration is net van aanhouding, omdat God een keer gesê het, laat daar plante wees, is daar nog die heel tyd besig om nuwe blommetjies, nuwe blaartjies, nuwe boompies, nuwe takkies, nuwe wat ook al na vore te kom. Maar aan die ander kant is die mens ook net die heel tyd besig om te verwoes. Om te gebruik, te verbruik. Hier is nou nie een of ander greenie speech of iets van ons moet die bome afkap, ons moet die blare maak of papier maak. Al wat ek sê is, ons moet die balans. God het vir ons gegee om te geniet en alles het deur hom tot stand gekom en hy het lewe in alles gesit. En die lewe wat hy in alles gesit het, is ons lig, nee, dit voorsien ons, dis kos, dis hitte, dis minerale, dis alles wat ons inneem in ons liggame, en waarmee ons huise bou en alles doen, het God vir ons gegee, maar, die lewe wat in het is, moet ons nie verwoes nie. Die kwesties van byvoorbeeld plastiek in die see, hoeveel diere sterf daarop, en dan ons kan net so aanhou, nee, die omgekeer van die mens se selfsugtigheid, om net meer en meer te meer en meer te wil hê en te vat en te verbruik. Daar is iets in Christendom wat sê, weet jy, ek is content, ek is tevrede, ek hoef nie net altyd groter en groter en meer en nog te hê nie, ek is tevrede, ek is gelukkig, net soos wat ek is, so kom ons bid daarvoor, en ek wil jou vra iets wat my getrigger het uit hierdie skrif uit is, hy het alles gemaak en in alles is daar lewe, geniet die lewe in 'n skoenlapper, geniet die lewe in nuwe blaartjies wat uitkom, geniet die lewe in net die natuur, geboorte van 'n dier, en geniet die lewe wat in alles is, in water is, en ga net na die skepping toe en sit 'n rukkie stil en observeer die lewe wat hy in alles geplaas het. Dan vraag jy jouself, sê jy genoeg dankie? En belê jy terug om hierdie lewe te sien meer word. Hierdie lewe daar te hê vir volgende generasies. So kom ons bid daarvoor, ons vra Here, wys ons die lewe en moenie laat ons dit misbruik en net verbruik nie. Dankie. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie vir die lewe. U het alles geskape en in alles wat U geskape het, is daar 'n vorm van lewe. Dit dra by tot ons lewens, dit dra by tot wie ons is vandag. En Here, hoe bid ek net vir wysheid by Christene om te sê, weet jy, ek wil bydra, ek wil 'n verskil maak, ek wil bewus leef, nie onbewus nie, ek wil nie blind leef nie, ek wil sien, ek geniet die lewe wat in alles is, ek geniet die lewe wat in die eenvoudig is, ek geniet die lewe wat in 'n plant is, 'n dier is, 'n mens is, ek geniet die lewe in alles, en ek koester die lewe, ek bewaar dit, ek sê dankie daarvoor, maak ons bewus van die lewe in alles. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Dankie liewe vriende, dankie vir jou bydrae, dankie dat jy 'n verskil maak saam met Lewensentrum. Share, deel dit, dankie vir finansiëel. Die Here seën julle vir wat julle gee by Lewensentrum. Als van die beste.